Gebed om die gebeendere, uit Brandaan, deur D.J. Opperman. Heer, waar u noordwind die droë dissel rol, en oor die skurwe brakland jaag van Afrika, maar eindelik teen die doringdraad met bliksels wol verwaai, terwyl die kraaie en die aasvoëls kla. Laat my ook na die swerfoorvlaktes heen nou rus, en glo my kind is dood, al hoor ek die berigte om my kruis. Ek het hom as matroos hier aan die kus, ek as stoker op 'n trein, ek in vaalgeel ligte van 'n steenkooldorp se kroeg, nou die dag gesien. Glo omgekoop, of hy nou skielik blink gesteentes smokkel, blink gesteentes. Selfs dan, nee, miskien lê hy tog elders dood, maar Heer, dan die gebeente, wys my, gee my die draggebeente van my skoot, dat ek nie opgejaag deur hierdie land bly swerf en soek, maar eindelik rus, en weet hy het deur lood onder 2 mutsak ongebliste kalk gesterf. Snags het ek hom soms gelê en vrees, daar sou iets boos oor hierdie kind nog kom, want in Middelburg se kerk staan duidelik in die doopregister sy geboorte, na die stand van sy gesternte aangemerk. En soos wanneer jy tussen vinger en duim die witson rol en skitter in 'n diamant, sou hy deur Vrystaat en Transvaal se leiblou ruim speels ons stryd laat blits en straal van rand tot rand. Maar hy moes sterf. Die dood het self hom eers gejag, deur koue riviere van die Kaap, dwars oor aan Nysberg, tot in die buitekamer op 'n plaas waar hy een nag in koue sweet moes lê en aan borswater sterf. Toe 'n tweede jagter hom van tent na trein, van trein na tent met doringdraad en bajonet bewaak, en met gemeete sorg van arts en medisyn vir 'n tweede dood, o Heer, stadig gesond kon maak. En na in die skynverhoor het hulle hom vertel voor Graaf Renet se sel. O Graaf Renet se sel, hy was gewone kryger, Heer, en geen rebel. O Graaf Renet se sel, Esigiel, vergeef my die gelykenis, o Heer. Ek weet 'n hond as hy versadig is, verag die been en murg, maar bære dit agter 'n bossie in die grond, behoedsaam, en snuffel met die tweede honger terug. Teen middernag het op bevel 'n 5de soldaat die kalkwit bondel beendere en die kalkwit doek met grawe en lanterns in verskeie gate onder die roosmaryn langs die rivier gaan soek en herbegrawe. Toe u die storm word, Heer, ek weet u en die vyand het in die nag in die vallei deur geel geflikker en slagreëns mekaar gemeet oor wie uiteindelik my kind se lijk sou kry. Hy moes 3 dode sterf, maar hy wat 3 maal sterf, sterf nie meer. Hy word nou elke dag gesien as 'n matroos of stoker op 'n steenkoolwerf, in myn of tronk, in sirkustent of 'n kantien. Hy leef in hierdie land nou ewig en altyd. Maar soveel beendere lê onder die roosmaryn. Seën, Here, al die bleek gebeente van die stryd. Ek ken as moeder na 'n halwe eeu van pyn, een land vol skedels en gebeente, een groot graf, waaroor u noordewind die droë dissel waai,
en spruit en kraans vul met die afloskrete van die aasvoëls, van die wilde honde en die kraai. Dat ons as een groot nasie in die Grammadulas, met elke stukkie sinkplaat en met elke wiel en wit en bruin en swart foelie agter skoon glas, ewig u sonlig vang en na mekaar toe speel.